dis 'n onbeskryflike hoendervleis gevoel as jy eerste keer uiteindelik die witbultrui oor die kop kan trek, waarvoor jy so hard gewerk het en net op die veld te kan uitdraf. My naam is Waldo van der Berg en ek is bevoorreg om buite senter te speel vir die Witbulle. Om vir die Witbulle te speel is vir my 'n baie groot droom wat waar geword het en 'n ongelooflike eer om deel te wees van die ryk tradisies van Monna se Witbulle. Monna se beteken trots, tradisie, respek. Monas beteken lewe. First team, he has to have the skills, but he has to be a team player as well. Here at Monas, we put a lot of emphasis on the traditions and the values of Monas. And yeah, the guy, yeah, don't play for himself. He has to beat the team first.